Rihanna is die Punisher. Sê dit. Rihanna is die Punisher. Ek sê dit as Yasin Surti wat in Uitenhaag bly, 17 Dagstraat. Rihanna is die Punisher. Hou op om adresse uit te gee. As my adres. Ek gee nie om nie, hou op. Bully Hunter was 'n mystery savage. Onthou jy Rihanna het gesê dat net ek weet en jy weet en Anton weet. Onthou jy sy wil julle geïmplicated. Derek. Derek? Wat weet net ek en Anton? Sy het Anton in jou naam genoem. Onthou jy dit, Ka? Mhm. Ek sê maar net. Sy wil almal na die bus gegooi het. Ja, maar wat het ons met dit te doen? Ek weet nie, waar sy, as ek 'n recording kan kry, bra. Was hy gesê dat Anton gaan stil bly? Nee, hy gaan stil bly. Okay, maar hoekom het Mish vir jou geld betaal? Bra, dis waar my kak begin. Ek het 'n post gemaak en shit. Wat needing help en so en Mish het betaal. Uit helping uit. Nie uit betaling uit vir fokol, nie van vermasie nie, nie vir bangheid nie, uit helping a friend out. Okay, maar as Dis julle al. oor Mish wil praat, stop gou. As julle oor Mish wil praat, praat julle slegs van Mish as hy in hierdie boksie is. Nou, ek wil sê sy het geld betaal vir goedheid. Dis Okay. wat ek gemaak het. Dis ek die eerste wat my gehelp het. 5 clip. Okay, maar ek sê net as julle van Mish wil praat, wag tot sy in 'n boksie is. Ek sê vir julle, ek het kom erken, ek het geweet van die accounts. Ek was bereid om alles te verloor. Ek wys my gesig nou, so ek kan julle kan nou my gesig publicly post. Ek het 'n 3-jarige kind wat by my bly. Ek julle ken my naam, julle ken my van, daar's dit. Patat kan erken of sy kan confirm. Ek het met haar beampte gepraat. Julle moet nog 'n ding onthou, ek het nie net confess nie. Ek was daai dag van die next dag van my confession polisiestasie toe. Want almal het gesê ek myself oorhandig. Ek het gegaan. Ek het gesê julle, ek het geweet van die accounts, hier is my proof en so. Hulle gaan luister, hulle sê is kakdien. Sê ek, as ek kakdien, daar's kaal kinders involved. Vrou, hoe bedoel jy nou? Sê ek, daar's kaal kinders involved. Mense kinders is kaal gemaak en shit. En dis waar die polisie en die Hawks ingekom het. By Rihanna. Dis hoe die Hawks daar beland het. Maar ek het so sien gemaak dat kaal kinders is gepost en shit. Toe wil hulle gaan kyk wat gaan daar aan, hulle het haar laptop gevat. Dis waar die ma haar bekak het. Het was daai deur die uncle. Ek het Die Hawks gegaan. gebel. Jy het mos die Hawks gebel. Ek het die Hawks gebel. Ek wou seker maak hulle gaan investigate daai shit. Praat wat van my het jy gesê, vir die Hawks is gesê? TikTok kak. As TikTok kak. Sê ek is nie TikTok kak nie, is kaal kinders. En Die Hawks was daar, wat het jy wat vir wil die die mense Hawks nog gesê? Wat het jy vir die Hawks gesê? Met my het nie Hawks gebel nie, ek was by die polisie. Die polisie het die Hawks gebel. Hulle was ter my daar, die polisie, ek het die polisie laat verstaan, kaal kinders. Moenie sê TikTok kak die nie. As jy wara wara nie. As kinders, bra. O, so jy Kaal is. Wat se polisiestasie het jy Give it to you. I can give you the Kyk, original kyk, case number. I made, bra. Jy moet hom vir ons gee eintlik. Ja. So ons kan opvolg, want hulle moet jou evidence vat so ons kan uitvind wie is agter die accounts. Yes, waar is hy? Sa? Ja, ek gaan dit vir jou gee. Ja. Ek rook dit gou. So op aan ons sê Linda, Linda steek iets weg, ek deflect. Ek is 'n poes want ek het niks gesê nie, maar die poes het 'n gewete gehad. Ek het agterna gesê ek kan nie meer in shit nie. Die vrou gaan dit aan, sy hou nie op nie, sy hou nie 'n fok op nie. Okay, maar wanneer het jy die Hawks gebel? Fuck, bra. Het was op 'n live, het was live, bra. Dit was die Het jy dag. die Hawks? Dit was die Dit was dag mos wat die Januarie. Mandy, dat die Mandy nou ook die polisie gebel het. Toe was sy beskuldig aan die, sy die Hawks gebel het. Toe sê ek, wop, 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 wop. Moet nou nie beskuldig nie, het was nie. Ek was betrokke by die polisie en die Hawks. Hulle wou dat die Mandy nou onder die bus gooi vir hy shit. Dis ek. Nou kom sal ek sê, ek het die Hawks gebel, my bro. My gesig is aan. Daar is my gesig, Ja, bra. Ek het die definitely. grootste kak op. Uncle Linda het die Hawks gebel en vir die Hawks gesê hulle moet uitsteek daar by Rihanna se huis. Sy is besig met kinder kak Hallo? sexual allegation en Linda het ook vir die Hawks gesê dat daar 'n red room in Rihanna se huis. Toe skiet die Hawks daar uit. Ek moes geleer. En semi-auto. Jer, Chomas, hoe was jou fight? Luister hier. Nee, Savage. Sorry, ek wil net gou hier ingeklim het, net om jou te wys. Ons het sushi by ons plek, Boeta. Jy mis uit. Oh, wait. Dis lekker gebliksem gisteraand. Wat jy so? Ja, het sy gewen dan? Selfde live. Hallo julle mense, ek stel my Check hierdie kondoom koppie. op die Ja, Boetie. Hallo. Maar hoe het sy gedoen, Choma? Nee, ek het verloor, Boeta. Ek het ja, ek was mentally nie daar nie. Ek het bietjie Wat sê John? het baie sleg gedoen, maar ek is fine. We live to fight another day. Wie het jou so Ja, gemoor, bra? nee, next time. Maar jy moenie nou ophou oefen nie. Next, die volgende een. Ja. No, listen, Derek, you know me, brother. We don't quit. It wasn't my night. I got beat up fair and square, but we'll be back. We'll be Waar back. kan ons die video sien? Jy was hard gemoor geweest. Ek sal vir jou die video stuur. Ek sal vir jou die video stuur. Kyk, my gaan dit oor 'n mind game. Ek drink nou 'n shot hier. Champs, dankie. I love you. Ek wil net gesê het, hallo. Vandag is Cecile sê blykbaar sy het 'n slukkie by haar gevat, dis blyk te proe net so skout, maar onthou dit gaan oor 'n mind, dis 'n mind game. Baie dankie, Choma, lekker aand vir julle. So 'n mind Bare knuckle. Bare knuckle is not for everybody. Kan ons nou terug aan die subject toe kom? Die wat? Ons wil terug na die subject toe kom, my bra, gaan maak 'n saak. Die man wat jou geslaan het, is 'n assault hy. Nee, dis nie 'n assault, chom. Ek het 'n kontrak geteken om so gebliksem te word. Dis nie 'n assault nie. Ja, jy agree om gemoor te word. Waarmee is jy besig? Ja, ek word betaal om so gemoer te word, Boeta. Betaal my ook, bra, ek sal jou moer. Ek sal kom. Ek love geld. Ek word Ek love betaal om so gemoer te word, maar ja, dit was 'n lekker Okay, fight. sharp, bra. Savage weet presies wat ek doen. Ek wou net vir hom kom sê het, Dis mos daai Dr. Philip. we'll see you in December. Wat tickbox? Okay, tickbox mense. Ja, 7 Desember, Choma. Maar jy moet nou 'n speedy recovery hê, want net nou Desember gaan jy weer so lyk wanneer ek klaar is met jou. Oh! Vir my Savage. Robert toe. Lekker, Boetas. Enjoy it. Okay. Lekker aand. Sterkte, Choma. Ciao, ciao, bye. Ek goodbye. Goodbye. Ja, so wat ek gesê het, Wag, iemand antwoord hier, so wag, voor ek vergeet. Hawks by Rihanna se huis, toe ry hulle Rihanna se huis. Hulle het deur haar fone gegaan en alles. So ek weet nie wat verder met die saak Was dit die aangegaan het Hawks nie, maar was daar? Linda het die. En weet jy, Devin, wat hulle ook gedoen het? Hulle het die polisie geprank call en gesê dat Avo 'n vuurwapen het, 'n onwettige vuurwapen. Toe steek die polisie ook uit. Kan ek gou wat Wasting aan of Nesh state antwoord? resources. Dit is 'n moerse boete. Voor ek vergeet, die Neshkas comment is bo. So Linda, let's be honest, DPCI don't react to phone calls and go to any individual's house. Okay, jou punt is wat? Hier sê ek weer, without taking any devices or the mother's phone and the burner phone of the husband. So wat sê jy, Neska? Hulle react nie na phone calls nie. Nou hoe the fuck was die Hawks daar? Wie is ek dan? Hoekom het ek reg gekry om die Hawks daar toe te stuur? Dink 'n bietjie. As waar wat jy sê, die Hawks gaan nie gaan met phone calls nie. Nou hoe het ek die Hawks daar gekry? Ek is undercover, ek is undercover en shit. Ek het polisie gestuur na Rihanna toe, ook na Christian toe, want Derek. Laatst wat ek gesê het dat Christian my fucking betaal het om vir Adri seer te maak, het ek vir Adri gesê. Maar almal sê, waar is my proof? Adri van der Merwe kan confirm dat die uncle het haar proof gegee. En toe het sy 'n saak gemaak en toe was die polisie by Christian for breaching the protection order. So I gave my proof. I give proof off the platform. Ek het vir Christian ook probeer toesluit. Maar weet jy wat er gebeur met hy saak nie? Vat sy nou die pis. Maar Derek, ek gaan erken ek het 'n fake account gemaak van jou. Waar Onthou jy kak? Ja, Adri. Nee, sê vir my. Onthou jy die polisie was by jou ook gewees? Onthou jy dit? Ja, hulle was 'n paar keer hier, ja. Nee, okay, was niks met Adri te doen nie, niks Adri, niks nie. Nee, hulle was nog nooit hier vir Adri nie. Okay, was 'n straight home toe. Okay, sharp. So Ek het probeer jou frame daar. Ek het probeer jou frame daar. So dit het nie gewerk nie. Kyk, Linda lieg oor sie. Die polisie was by Christian se huis oor Adri gedreig was. Hy het dit confirm, hy het dit confirm. Hulle gewonder wie het gebel. Ek het proef waar ek die goede vir Adri gestuur het. Julle maak my moeg. Moeg, moeg, moeg. Ara is nie betrokke by die kinderaccounts nie, nog minder sy vrou, nog minder Porra, nog minder Dewa, ook nie Savage nie. Niemand nie. Hulle Maak twee van ons. Ek hou nie fokol van hom nie, maar ek is net hier om te sê, hulle is nie betrokke by die accounts nie. Dis al. En ek is net, en ek gaan afsluit met hier, want ek is nou frankly fucking oor dit. Ek wil net sê, julle mense wat so met julle fucking fake accounts sit en kindertjies post en mense post en te kere gaan, julle moet besef daar's 'n lewe daar fucking buite, nê. En julle is besig om mense se lewens poes erg te fucking verwoes. Okay, dit moet julle baie fucking vinnig besef. So Linda, jy moet baie fucking vinnig ophou met jou 10 miljoen fucking fake accounts elke dag een create om mense by te kom. Ek is op WhatsApp. Ek is 'n WhatsApp scammer. Nee. Maar wow. Maar kyk vir Jacques Dop, Rihanna se man. Elke keer hy in 'n live klim, is dit 'n ander account. Feite, dis feite. Hou dit op. Hoeveel accounts het Rihanna en Jacques nie? Maar Derek, dit is presies my punt. Dis presies my punt. Daai twee veral. Nee, ek sal nog iemand vir Christian krediet gee, nee. Daai twee veral lewe in hierdie fucking fantasiewêreld, nee, wat hulle die hele tyd dink as hulle mense se mense gaan post. Dit affekteer niemand meer nie. Ek bedoel die nuwe kinderaccounts, dit affekteer niemand meer nie en ek dink Linda is ook daar betrokke. Stop julle, stop julle. Maar hoekom sê jy dit sê? Kyk, die Want dis jy. is Rihanna. Want is jy? Hoor gou mooi, hoor mooi. Ek het fokol accounts, ek het my eie problems en shit. Rihanna Punisher. Rihanna Punisher. Sy kan maklik sê as ek nie. Hy was haar naam skoon kry. Hy was Christian hulle wat haar naam wou skoon kry. Iemand wat nou vir Rihanna frame. Want hoekom sal die account se naam is Rihanna Punisher? Dis jy. Dis jy self. Ek sal ook so 'n account gemaak het. Uncle Linda Punisher. As ek julle gebruik my naam, as ek dom genoeg om my eie naam te gebruik, ja. Jy is. Jy is. Niemand glo as ek nie. Niemand glo as ek nie, my bra. Ek het nie kak met niemand op die app nie. Ek het nie kak. Ek sê jou poes en jou bek sê. Nee, kom, let's be honest, jy het kak met mense op die app. Met wie? Ja, jou lys is te lank, dis kom mense dit nie kan opnoem nie. Maar anyways, almal van julle moet 'n baie lekker aand hê. Ek het kinders. Trek terug ons statement. Linda, lekker. Né? Jy het gegaan oor jou doel na haar toe om te vra, okay, hoekom sê jy ek het gesê is common, want ek het nooit gesê en jy het dit nie gesê. En jy het gaan en jy het gaan gesê, I never said yes common, en toe sê sy vir jou, okay Christian, ek weet Christian, en maak sy of sy nou kamsig op live gebeur het nie. En sy maak of alles okay is. Maar sy geweet sy lieg nou vir jou. En jy het ook geweet sy lieg, maar julle het altyd maar soos human gehanteer en dit het verby jou gesit. Jy het nie aangevat daaroor of niks nie, want sy het mos gesê sy weet dat. En toe respekteer jy dit. Maar Jacques se feeling is, dis jou vriendin. Plots my vriendin nie. Ek ken nie die vrou nie. Ek entertain nie die vrou nie. Ek weet nie wie die fok is die vrou nie. Want dis jou vriendin. Maar nou word ek gevloek. Hy word gevloek. My ma word gevloek deur jou vriendin. Wat die fok het ek gedoen? Wat het ek gedoen aan haar? Ek was so ek weet nie hoekom het jou vriendin my gevloek nie. Ek weet hoekom jy Rihanna, jy was al by my huis en alles. Dink jy Klons het my al in persoon ontmoet? Ek sê weet iemand is jou vriendin. Jy het even 'n nog nooit boksie. nie. Christian, jy het even 'n boek Dis kom jy het So ek het nie probleem nie. Al wat ek sê is, dis wat ek gesê het, so jy kan glo vir wat jy wil glo. Ek sê vir jou reguit, dit is wat ek gesê het en dit is om Derek kwaad is vir jou. Dis straightforward, want wat se rede is daar hoekom Derek nie vir jou kwaad, hoekom Derek jy kon ook kom luister. Dis wat ek gesê het. Maar ek en jy sal eendag 'n gesprek verder in die toekoms hê. Goed. Dis al wat ek sê. Dankie, Rihanna. Soos hierdie mense nou byvoorbeeld soos so Sweet Sir, né? Wat sê, see kry jou weg van hierdie mense af. Jo, tannie, oom, ek weet nie wie jy is nie, maar jo, ek dink julle moet julle lewe liewerste agter mekaar kry. Maar ja, sê, dis wat ek gesê het en ek staan 'n paar dae voor, dis wat ek gesê het en dit was meer op Derek gemik geweest hoekom hy ongelukkig is oor jou. Dis wat ek gesê het. Alright. jou opinie. Okay, sharp, bye. Alright. Bye bye. Okay, maar ek wil nou weet waar. Kom ons wees eerlik met mekaar. Ons nou op 'n live en ons het 'n straight talk. Ons het nog altyd 'n straight talk, hè? En ek hou nie daarvan om in die duister te wees nie. Ek wil weet nou presies, hoe voel jy en wat gaan nou aan? Want ek is nou goed gatvol, want kyk, jou vriendin het my tot vanoggend 2 uur in die oggend. My vriendin. Hoeveel Ja, klopt, sit ek ja. en Klot saam in 'n boks? Oh wel, sy het jou beskou as 'n vriendin gisterand. Sy het heeltyd jou nog 'n vriendin. Ja, Rihanna. dit is reg. Christian, maar verstaan dit aan my kant van af, né? Jy en Claude en jy het gesê ook op 'n live. Jy en Claude het gepraat en julle En het jou gehuil. en jou vriend en jou gee nie met anger uit nie. 100%. Ek het nie